En die volgende uitdaging wat hy gehad het, wat hy baie goed hanteer het, was waar hy van die hotel se dak af moes spring. Daarbo, ja, jeez, dit was crazy geweest. Dit was intensely erg. Maar ek dink wat gebeur het was ek was net soos, okay, cool. Ek gaan net glad hieroor dink, kom ons gaan doen dit net. Ek gaan net daar gaan staan, dit gaan gebeur. En toe ek eers daar bo kom en dit al wag en jy moet nou wag vir alles om reg op die regte plek en die kamer en toe freak ek heeltemal uit. Ek het nie gedink ek is so bang vir hoogte nie. Op 'n stadium het my bene net heeltemal ingegee. Ons is besig om die stukkies van hierdie hele legkaart aan mekaar te sit en hopelik gaan alles goed uitwerk en hulle gaan op die einde van hulle slow motion in die water val. Dit is geskiet in 4 dele. So nou eers die een heel bo op die dak, toe daarna toe staan ons op 'n edge wat nou laer was. En toe tackle een my, val ek actually af van die gebou af. Jy volg nog win in koekemoer jokes. Ek's fantasties. Jy spasties. Toe die mal ding waar ons moes soos onder 'n fan staan en al die weird valmanoeuvres gedoen het en geskree het en goed, dit was baie snaaks. Een was my, ek het my doodgelag vir hom. Hey, jy moet nie dink ek gaan daai bloody rap van jou doen nie, hoor. En dan die laaste ding, moes ons 3 uur in die oggend of iets van 'n scaffolding in 'n vriesend koue swembad gespring het. Dit was baie intens en toe ons nou eers in was, ons kon net een keer die jump doen. So ons moes all out vir dit gegaan het en dit was nie baie diep nie en jy weet ook nie hoe jy gaan land en goed nie. En een het net vir my gesê, okay, cool, jy spring so sideways, een is soos, okay, ek gaan so spring en toe gesê ons, okay, cool. En toe ek weer sien, toe tel iemand, okay, 1, 2, 3, go. Ek weet eers wat gebeur het, toe spring ek net en yes, toe ek daai waterslat, was dit soos 'n masjien wat my opstaat. Dit was baie koud. The music in this movie, I think, is very special. The rap combined with very beautiful melodies creates a kind of a contrast that I think plays with your emotions. And we have the scene where they caught the koi fish in the dam outside the hotel and they bring it in to braai it. And where Neef walks away and he starts rapping with the local band. Is one of those scenes, and I think the music contribution from Vernie and Simeon and Alistair, who played the guitar, is also something that is making a tremendous contribution to this movie. No time to frown, skop jou skoene uit en turn jou bek upside down. You'll always be mine. It only takes time. The tears that I've cried when you... Die publiek gaan hierdie film baie goed aanvaar. Ek glo hulle gaan weer 'n slag iets eg Afrikaans sien of eg Suid-Afrikaans. Van 'n komiese oogpunt af uit, dink ek nie enigiemand kan kompeteer met Babbelas nie. Ek dink ons het die karakters en die karakters werk baie baie goed saam. Ek dink dat Babbelas is 'n komedie vir almal. Dis regte egte Suid-Afrikaanse humor. Die materiaal is hierdie wonderlike ouens met wie ons almal groot geword het en almal in Suid-Afrika ken. Dis 'n fliek oor vriendskap, oor mense wat mekaar vind op plekke waar hulle nie gedink het dit sou gebeur nie. Ja! Babbelas is net een plesier van begin tot einde. En mense wat nou, as julle na hierdie film gaan kyk, gaan julle op 'n emosionele rollercoaster ride gaan van lag en huil. Maar ek dink ja, ek dink mense gaan dit ding, man. Ek dink is regtig cool. As mense nie daarvan hou nie, dan is hulle mal. Ek dink dit gaan soos Independence Day wees. It only takes time.